oprechte medelijden aan die betekent met die heengaan van die husband en ons leraar Willem Mendels Magredetes. Maar André, tidak dikam sama kau sama itu ai satu kau. Belum Mendels Magredetes tidak mengatakan. Sy skoon mense sal hom mis. En die goeie afdeling, kan sy goeie. Sy susters en twee broers sal hom mis. Kakan kami goeie. Ons dank U vir hom en die Here vir die werk wat hy vir ELCRN en die breë Namibiese volk gedoen het. Kaya darah kantan, kalau luar kantan, nasi jenaka simu kau kawasan desimu tiga nak simu. In die afgelope dae is daar baie hulpblywe gebring oor sy besondere manier van pastorale diens. Kalau dekat macam kasi tulis kau lagi kuat mana kau mahe, ini hakau di ngapir di sini. Stukke uit die preke wat hy afgesteek het was aangehaal. Daar is gepraat oor sy radioprogram van motivering. Jy dink, wauw. Apa ngade bukti kau pun yang harus dia mahe. Kali mari kita sahu, kali sampai kita mahe. Kom nama itu. Daar is gepraat oor sy oorbrokate, oor sy familie en oor sy liefde vir die Here. Ini kami itu waktu apa? Lain terus si tadi tahu kenapa hari itu dua. Dit is waar. Apa ini? Baie sal hom mis hier by die kerk. Lewat kita. Sy vriende sal hom mis by NBC, radio sal mis. Tidak tahu program kan sama depan. UNAM studente en staf sal hom mis. Kami tahu apa itu bukti. Halleluja, parochie sal hom mis. Halleluja. Die pastore kop sal hom mis. Boleh tak tahu ini kuih. Bovenal sal Padus en haar kinders vermis. Je baru ti orang sekali kuih. My liewe suster, liewe kinders en kinders, Ini nampak kan tadi. Waduh, dulu waduh. liewe familielede, Nampak tadi tahu belum? Agar vice-biskop Abraham Kheib, Kuasa nak semua dia ketika itu. Agar biskop emeritus Ernst Damgamu, Kuasa tadi eksekutif muani. waarnemende assistent, algemene secretaris, pastor Maureen Dausas, Neswa bilang kita mau cara kuah sekali. waarnemende dieken Festus Uya van Kring Benjuk, Mungkin barang hari ini mungkin dieken Ayase van Kring Ochimarango, hari orang istimewa nama. dieken Sidute van Kring Marita, Hari ini nunggu kalau sibuk dieken Kause van Kring Usapos, Udah kau di hari ini nunggu kalau mereka salah dapat kau dieken waarnemend de Klerk van Kring Ketmanshof, nunggu hari ini nunggu kalau nunggu kalau Anak sekali lieve pastore, broeders en susters, nampak nak kau nak kau. regeringsvertegenwoordigers, Mungkin nunggu kalau tradisionele leiders, Aku nabi kayak semua dulu. plaaslike overheidsraadslede, Akan kami kayak polisi. streekraadslede, Kali ini kalau lieve gemeente van die Here. Antara sama, elok Partykeer, ini ada. partykeer is die droefheid te groot. Je tumba kan saya kali. Soms Wah, die verlies te groot. disken kuanga kan ada kerja kali. Die nacht net te donker Aku mungkin kerja. en die kruis net te zwaar. Di belakang ada kerja itu kom. Dan is ons ontroostbaar. Di gali orang kaya kau mana? Dan verdrinkt al ons woorde in die taal van tranen. Oh, di dalam ada bide. Ada di kamar rumah. Dichter Trotjes het met die dood van zijn twee kinders te ervaren. Dood is die apa? Di dalam di kamar Opa di lagi rumah. En hij schreef die volgende. Sini dia apa?
ankerbome, o Here. Asa kaya ay tuwaling amay kukse. Groei daar vir my 'n engelreusboom uit. Jy kabakay ay era om kwa de. Dit is die wag 'n bietjie bos. Ay hayo tu haude yan. Always. Kaya asa. Dis die wag 'n bietjie bos van u besluit. Boy, sabi mo Van ver lyk hierdie bos so skoon, Mose ba kung kasi sila ano si Mose na so groen en blik, kasi ang kaya mas maar hoe verward. kali kasi akan mas Wanneer ek dieper kyk en dink, kalau sila kapoka ayo dieper kyk en dink as 'n sondaar pas. kamu se kota kita kan korea wala En ek steek dan my hand te uit. ora kati kom ka go puyo Ek steek my hande uit na u besluit. di kom ka sa mi kuis wara go puyo Dan gryp ek in die dorings vas. ora ke de ko ka kawasen Dan is ek ontroostbaar. moske ay kau wada amare Dan het ek nie woorde nie. ora mi o Dan staan selfs die mees ervare prediker dikwels woordeloos. o ngati ko se al hamze anda au sila mi o sila sima Nie dat God ooit woordeloos is nie. Pero mi o ay ko se Die God wat ons dien is 'n sprekende God. nalo tada ko wa ke Hy het homself nog nooit onbetuig gelaat nie. Doei sina wat mai sina Dis dalk net sodat ons dan nie sy stem wil hoor nie, maar praat met ons deur die natuur. Sada ne do manita mangka kale ke au ma tara ko Hy praat met ons deur die medemens. tara ko du mau tara Hy praat met ons deur die leraars. atau mau Hy praat met ons deur die ouderlinge. ngomong mau ta wada Hy praat met ons deur ou mense. kita mau ta wada Maar ook praat hy met ons deur jong mense. Kami kali kamu ko ngau sina ko Baie het gepraat en tot sterwe gekom. doei ke ko di ko di Die lewe is meer as wat ons dink. Mwenye sada kan Die lewe is meer as wat ons daarvan maak. sada kan hati ko ka ke mada Meer as dat ons genoeg het om te eet en te drink. kamu ya kai ni Meer as dat ons gezond is. Guru de mai kaya Meer as dat ons kan sien en hoor. mo tidak mai Ons kan nie vir onsself die lewe maak of seker deur soveel as moontlik vir onsself te versamel nie. aku nak mau apa pada mu itu buat Die lewe het 'n dieper dimensie. mwenye kam muka itu Maar van hierdie lewe slegs die begin is. lewe wasa sudah kita Egte lewe word ons gebied in Jesus Christus. Mama oi pada dia itu marah Hy gee aan die Samaritaanse vrou water wat haar nooit tot in ewigheid hier dors sal laat kry nie. Mereka jelas berarti lautan kami nama tapi kami Hy gee aan die hongeriges brood waarvan hulle nooit weer honger sal kry nie. yang anak diberi nama alam akhir ini Hy gee gesig wat nooit weer blind sal word nie en so voort. pun ada kita ay tadi mah tapi beri Hy gee dit want hy is dit. pikiran mah in alam En hom is die volheid van liefde. dia mungkin batas bapa En dit is geen belofte van latere vervulling nie, maar dit is die gawe van nou. Tapi maske, memang itu harus kalau kita mesti hama dengan di maske. Die man Apa ya? van wie hier ter sprake is 'n koninklike beampte
ambte van Kapernaum. Je waar kwaad in wordt je koude kan die zitten al. Kapernaum die waar. Kapernaum was een heerlijke grootstad aan de grondpad tussen Syrië en Egypte. Egypte groep is hier kan hoor je kan je al. Na dat we gaan laten. Daar was baie ambtenaren. Wat is het toerist uit gaan naar Of kom ik stel dit zo. Daar was baie arbeiders. Wat is het toerist in nou naar Of kom ik stel dit zo. Daar was baie werkers. Tidak para kulit kalau kita tulis kuliah kuas nama dia. Kom ik stel dit zo. Daar was baie ambtenaren. Wat er zelf bereid verklaren om daar die positie te bekleeden. Tapi cuma houding, maar als ik de konwas is nou dia mati. Ook die man was in die dienst van die koning Herodes. Let haar kau Herodes is nou. En hij was een goede ambtenaar. Jadi kami ayat ini mami. Een man met een groot naam. Kali onek kali Een buat man met een groot aanzien. kali segi kali kerja muda. Dat kan steeds in mogen afleggen. Lekoi kita itu tak boleh kita muna. Hij heeft van Jezus gehoord. Lekoi dia Yesus karena. Maar steden was hij zelf op die feest in Jeruzalem en de tekens wat Jezus daar gedaan heeft, zelf gezien. Kita kali Yerusalem naik hari waktu kita hari berarti Yesus kira di bukan Musa. Die gerucht dat Jezus terug is in Galilea, het vinnig verspreid. Anak orang kaya masuk itu kalau dia paham, jika saya boleh dia orang Galilea was niet hoog aangeschreven. kalau dia kan saya boleh kata si para ini mani. Die synoptische Joden in Jeruzalem heeft op die achterlijke Galileërs neergezien. Anak kami sedang para ini boleh tinggi kalau dia kan dia muna. Nou was hier één Galileër wat voor Jeruzalem geweest is, dat uit Galilea ook iets bijzonders kan komen. Oke itu kalau dia tidak dia mani. Ini guru agak lucunya. Orang anda punya apa beda kalau tidak. Als ons in vers 42 leest, dan zien ons dat Galileërs hom ontvang het. Agar digolongkan di antara kelas mereka kami sudah di namun kalau dia kan tidak akan kuasa. Dit is eindelijk dat hulle hom met vreugde en enthousiasme ontvang het. Ini dia tidak kuasa kita kuat banyak kau hati. Kali kita kuat dari mati kuat. Hij kreeg feitelijk een helte ontvangst omdat hij in Jeruzalem glans en aanzien verwerkt heeft voor zijn thuisland. Ada ini kuat dia. Nak kami harui. Kami ini aku kuat dia boleh nama Maar ons weet toch dat hier die pracht en praal net een korte duur was. Kami dah sadar kami kami kuat sana di sini. Nanti ada sudah di Die hoge ambtenaar zijn kind was in met zijn enigste zoon. Nee, kami mereka di rumah ikai agar kuat di baru cuma di Ook die dood te zien. tapi opposite eisen. Toen hij van Jezus zijn aankomst in Cana verneemt, Op dalam dia karena masa kamu. van hij in die bad en wees daarheen. Oke kau nak asyik kali ngandiran. Zijn nood drijven om op te staan. Ini mafia kali ini. Zijn nood drijven om op te staan en te gaan en immers uit te komen. Ini mafia kali ini hai kunci kali ini kita. Zijn ziek, ja, stervende kind, moet gedacht worden. Ini eisen nak kau koi pasal kami se koi ba. Dit mafia kali ini. Zijn nood is te groot dat hij persoonlijk gaat en niet bloed een boodschapper stuurt. Ini mafia kali kali ini koalisi asna eisen nak Heer, kom toch voordat mijn kind sterven. Goed. Zo wat die wat niet voor zijn naar
je samen En zijn stem smelt die smaak van enige ouder. En zijn stem smelt die woorden van enige weduwee. En zijn stem smelt die woorden van enige kind van ouder verloren. Jesus woord. Hij antwoordt. Hij geneest. Maar op zijn manier. Maar in die proces van hierdie wonderwerk vind daar ook iets wonderlijks met die naam Sirkas. Hij ontvangt niet oneindig meer als wat hij gebid of gedink het. Hij wordt verrast. Oorroepen met iets groter als net genezen. Op een wonderlijke wijze wordt het begrip van die wonderwerk verdiept en verbreed. Op een wonderlijke wijze wordt het waarom een teken. Op een wonderlijke wijze wordt hier die wonderwerk een inleiding. Op een wonderlijke wijze wordt hier die wonderwerk een groter werkelijkheid. Want hier die wonderwerk praat van die grootheid en die koninkrijk van God. Hierdie wonderwerk is een paradigma van Godse omvattende genade. Dit was niet van die begin af zo nie. Oorspronkelijk wou hy so gauw as moontlik net een wonderwerk vind. Oorspronkelijk wou hy net gehad het, sy seun moet toch gezond gemaakt worden. So gauw as moontlik moet die Here kom en sy seun vir hom gezond maak, want elke ouer wil toch een gezonde kind hê. Met enige vrou wat aan een vrou sy kind as een man gegee is, wil ook hê, hierdie man moet gezond wees. Maar hierdie sê, die dienaar van een hoë ambtenaar was doodelijk soet en die woord sê, hy het op die sterfbed gelê. Die hele Galilea was op soek na een wonder. Daar was ook in die dae mense wat allerlei wonderwerke gedoen het. Of mense wat gedink het dat hulle wonderwerke doen. Mense wat hulle vooraf gedoen het dat hulle in ander mense se lewens wonderwerke doen. Maar niemand kon dit soos Jesus doen. Hy was werkelijk een wonderwerker. En wie wil nou nie so 'n persoon met open arms ontvang? Om julle kies
Jesus. Hallelujah.